Jy sal dalk verbaas wees as jy agterkom hoe belangrik die konsep van blydskap of vreugde in die Bybel is. Ek is so dankbaar ons kon gister by Filippense 4 vers 4 begin. Wees altyd bly in die Here, skryf Paulus mos daar. Nou sonder om te ver weg te gaan van Paulus af, wil ek dit net gou vir jou noem dat blydskap of om jou te verbly omtrent 2 maal soveel kere in die Ou Testament as in die Nuwe Testament voorkom. En ja, die Ou Testament het meer boeke en is dikker. Dit staan omtrent 180 keer in die Ou Testament en 1/4 daarvan is in die Psalms. Hier is net een voorbeeld, dis Psalm 35 vers 9 waar daar staan: "Maar ek sal juig in die Here. Ek sal jubel oor die redding wat hy bring." Daardie juig en jubel is in die Hebreëus verbuigings van die woord vreugde of blydskap. 'n Bekende vers natuurlik is Nehemia 8 vers 11 in die Afrikaanse Bybels, alhoewel dit in die Engelse Bybels vers 10 is. In die Nuwe Direkte Vertaling staan daar: "Die vreugde van die Here is julle toevlug." Die 53 vertaling vertaal dit met beskutting. Die vreugde van die Here is jou beskutting of jou beskerming. Jy sal dalk die Engels makliker herken: "The joy of the Lord is your strength." Nou terug in die Nuwe Testament, die Griekse woord vir blydskap of om te rejoice of jou te verbly is chairo, en dit kom 74 keer in die Nuwe Testament voor. 42 keer is dit vertaal met verbly jou of verbly julle, en 14 keer met wees bly, nog so 5 keer met blydskap of vreugde, en dan 1 of 2 keer met die woord opgeruimd. Daardie woord kom byvoorbeeld voor in gelykenisse soos in Lukas 15 van die verlore skaap of die verlore muntstuk, en dan lees ons elke keer daarvan as Jesus sê, soos in Lukas 15 vers 7, toe die skaapwagter daardie een skaap gaan soek het en hom gekry het, was daar groot blydskap. En dan sê Jesus: "Ek sê vir julle, net so sal daar ook in die hemel blydskap wees oor een sondaar wat hom bekeer." Begin jy nou al agterkom hoe belangrik blydskap en vreugde in die Bybel en in die hemel en in die geestelike wêreld is. Verder aan in Lukas 15 is die gelykenis van die verlore seun, en wanneer hy terugkom, sê die pa vir die ander broer in vers 32: "Maar ons kan tog nie anders as om fees te vier en bly te wees nie, want hierdie broer van jou was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ons het hom teruggekry." As jy jou bietjie kan inleef in daardie blydskap, daardie vreugde, en jy gaan terug na Paulus se oproep of opdrag in Filippense 4 vers 4, dan wil ek jou uitdaag om vandag 'n bietjie daaroor na te dink as hy skryf: "Wees altyd bly in die Here." Hierdie is 'n diep blydskap wat deur die Heilige Gees in jou hart ingedra word. Dit is deel van die vrug van die Gees, maar dit is nie 'n dooie ervaring nie. Dit is 'n opwinding, dit is 'n blydskap. Dit is soos die Engelse sê, 'n joy. En daarom dat dit in Engelse Bybels baie mooi vertaal word met "rejoice in the Lord." Probeer ook vandag 'n bietjie om gereeld daaroor na te dink dat Paulus sê: "Ons moet ons met groot opwinding, maar met diepe vreugde verbly in die Here." Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons eerste lief gehad het. Ons het U ook baie lief. Help ons om opnuut opgewonde en diep dankbaar en vol blydskap en vreugde te wees wanneer ons verbly in U. Help ons om hierdie blydskap en hierdie vreugde te ervaar. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen.